Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. En ons het nou al 'n baie interessante journey gestap hier in Johannes 14. Ons het gesien die krag van gebed en die werke van Jesus. Ons sien hoe belangrik is die Bybel en die woord. Ons sien hoe God die Vader en Jesus een is. Vandag gaan ons verder na die Heilige Gees. Johannes 14, 26. Hy sê, later sal my Vader vir julle, julle spesiale helper, die Heilige Gees stuur. Hy sal namens my kom en sorg dat julle alles goed sal onthou wat ek vir julle gesê het. Jesus doen eintlik incredible drie-eenheid lering. Nou drie-eenheid is 'n moeilike konsep vir die wêreld en die kerke en almal van God is een, maar God is drie en alles. Jesus sê ek en die Vader is een, ek en die Vader se werke is een, ek en die Vader se woorde is een. En nou kom en hy sê en die Heilige Gees. Hy bring die Heilige Gees in en sê, en hy sal julle herinner, en hy sal by julle bly, en hy sal julle helper wees, en hy sê jou leer. Ek wil jou regtig vra, maak jou hart oop, en jou brein en alles oop, vir die drie eenheid van God. God die Vader, God die Seun, en God die Heilige Gees. Die volheid van God moet binne in jou woon. En kom ons begin uit te bid en sê, Here, vul my met die volheid. Die woorde, die dade, die gees en die goddelikheid. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir u drie eenheid. En alhoewel dit 'n moeilike gedagte konsep is, al wat ons doen is, ons maak ons oop. Ons wil saam met u leef. Ons wil die drie eenheid geniet. Ons wil die Heilige Gees in ons beleef. Ons wil die woorde, die skrifte, die dade van Jesus sien. Ons wil die Vader se liefde ervaar. Ons maak oop vir die drie eenheid van God. Vul ons lewens, lei ons, is ons gebed in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.